Ja, ik oefen maar altijd voor de meeste rollen wat ik vertolk en voor mijzelf ook. Ik denk oefening is belangrijk, so ek het, of hulle het my genader Adventure Bootcamp en ek is nou hulle ambassadeur hierdie jaar wat vir my baie lekker is. Ek geniet dit. Uitdagings met my rol is maar Kiki is het obviously deur 'n verskriklike journey gegaan deur die vorige reekse en goeders, maar ek moet sê hierdie reeks spesifiek het hulle vir my baie lekker storielyne geskryf. Ek raak betrokke by baie verskillende spelers. Nie as boyfriends nie, maar eintlik as vriende en ook hulle help met issues waardeur hulle gaan en so. So ek moet sê ek het nogals baie woorde hierdie seisoen. Maar dit is regtig 'n baie lekker storielyn. Dit is 'n verskriklike lekker rol om te speel omdat sy amper die tipe Cinderella is wat uit die trailerpark uitkom en sy's new money. En aan die begin was sy ontsettend common geweest, maar nou gelukkig raak ek hier nou bietjie meer stylvol en sy's ook nou nie meer 'n pompom meisie, sy's nou die coach van die pompom meisies. Daar was lekker ontwikkeling in my karakter geweest. En maar sy het obviously nog steeds hierdie bagasie en die nice ding van Kiki is dat haar verlede haar altyd kom hond in die vorm van haar suster Cornia en Bota en haar ma en haar pa en daar is weer so lekker storielyn ook in die nuwe reeks waar haar familie weer die hele tyd haar kom pla en haar intrek en situasies was in die regte wees.